Die skep en wysiging van mure in Revit is fundamenteel vir gebouontwerp. Om te verstaan hoe om beide eksterne en interne mure te bestuur, maak voorsiening vir effektiewe ruimtebeplanning en strukturele integriteit. Kies muurgereedskap. Gebruik die muurgereedskap vanaf die argitektuuroortjie om mure te begin teken. Definieer muureienskappe, stel muurtipe en hoogte in die eienskappe nutsbalk voor plasing. Teken mure, klik om die begin en eindpunte van die muur te definieer wat akkuraatheid in die uitleg verseker. Wysig muurligging, kies en sleep mure om hul posisies aan te pas soos nodig. Verander muurtipe, wysig muurtipes deur 'n muur te kies en 'n ander tipe uit die eienskappe kieslys te kies. Riglyninstrument, gebruik die riglyninstrument om te verseker dat mure behoorlik in lyn is met ander elemente in die model. Voorbeeld, 'n argitek kan 'n reeks binnemure skep om verskillende kamers binne 'n gebouuitleg af te baken. Die bemeestering van die skep en wysiging van mure in Revit is noodsaaklik vir akkurate en doeltreffende gebouontwerp. Hierdie vaardigheid maak effektiewe beheer oor die uitleg en organisasie van ruimtes moontlik.